Goeienaand. Is dit nie 'n prachtige lied nie, nee? Nou ja, as ek so in die middel van die aanbieding vanaand net so oomblikkie gaan sit met my rug na u toe, dan moet u weet ek take a break, okay? Loof die Here. Kom ons bid saam. Here, baie dankie. Dis kosbaar in die teenwoordigheid. Dis wonderlik om te weet ons dien 'n God wat leef. Dis wonderlik om te weet daar is hoop vir elke dag. Dis wonderlik om te weet dit maak nie saak wat aangaan om ons nie, Here. Ons is meer as oorwinnaars en U voorsien vir ons. Nie teenstaande afgesien van enige iets. O Heer, ons is so bevoorreg. Ons is so bevoorreg. U doen soveel moeite met ons, o Heer. Ons stel U so verkeerd te leer met dade, met woorde, in ons geloof. Maar U is altyd daar. Dis die woord wat weergalm in hierdie aand vir elkeen van ons. Kom na my toe. Almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Dankie daarvoor, Here. In Jesus naam. En as u wil sê, saam met my, amen. Nou ja, dis, ek weet nie wat 'n woord om te gebruik hier, om te sê ons trek al by die 5de week van hierdie aanbieding. Sjoe, ons is 5 weke ouer as wat ons was toe ons begin het. Dis scary, ne? Dis scary. Ek dink ons moet vanavond ophou met hierdie ding. Nee. Maar baie welkom. Ek is so bly vir elkeen van u wat hier is. Die boek van oorloof van die Here wat inhak of ingeweef is in daardie vraag waarmee ons aan die begin van hierdie jaar begin het. Here, wat wil u hê moet ek doen? En wat die Here vanavond op my hart gelê het is iets eintlik. Ja, nie eintlik nie, dis iets wat ons elke dag doen, maar alles wat ons tot dusver behandel het, is iets waarmee ons elke dag van ons lewens mee betrokke is. Is dit nie waar? Die Here vra nie van ons iets wat totaal en al onmoontlik is. Hy vra net vir ons wat moontlik is. En as ons doen wat moontlik is, dan doen hy vir ons die onmoontlike. So moet jy probeer om die onmoontlike te doen. Jy weet, ek het baie keer in my lewe kom ek ook en sê, Here, hoe gaan ek dit doen? En dan herinner die Here my aan daardie skrif wat sê, by mense is dit onmoontlik, maar by God is alle dinge moontlik. Loof sy naam. Nou ja, Yahweh, Ish Malchama, die Here is 'n krygsman. Ek wil vanaand begin met hierdie woorde, deur vir u te sê dat, en as jy nou net terugdink aan die dag wat verby is, ons hoef nie eens ver terug te dink toe ons klein was of jonk was en op skool was en universiteit was of wat ook al nie. Maar as ons net terugdink aan die dag wat verby is, dan is het waar dat die duivel kry dit reg om op 'n baie subtiele manier ons te beroof van die beloftes wat die Here aan ons gemaak het. Dis nie noodwendig dat hy ons kom, deure kom oopbreek en vensters kom breek nie. Maar is op 'n meer subtiele manier wat baie gevaarliker is as deure en vensters wat stukken geslaan word. En dis by die dinge waarmee ons onsself elke dag besig mee vind. Hy bedrieg ons en sodoende beroof hy ons van die lewe en oorvloed wat Jesus self aan ons beloof het in Johannes 10 vers 10 as hy gesê het, die dief het gekom om te slag en te steel en te verwoes. Maar ek het gekom sodat julle lewe en oorvloed kan hê. Ag, ek het al soveel keer oor hierdie gedeelte gepreek en elke keer as ek hom lees en weer kyk na hom, dan maak die Here weer iets anders binne in my wakker rondom hierdie teks, want daar is soveel ander tekse in die Bybel wat saam met hierdie teks ingeweef is, wat eintlik hierdie teks omhels, wat die mens kan gebruik om die waarde en die betekenis hiervan baie duideliker na vore te bring. Nou, ek sê dit elke keer dat die Here God het ons geskape, nie net vir Adam en Eva nie, maar ook vir ons, wat vanaand hier is. Die Here laat ons elke oggend wakker word, om suksesvol te wees in daardie dag. Daarom sê die woord, gee ons vandag ons daaglikse brood. Gaan lees 'n bietjie net weer die Onse Vader gebed in
al sy verskillende facette. Ek dink ons het hier reg aan die begin toe ek hier was, het ons die Onse Vader gebed behandel. Kan as ek reg as ek het onthou? Ja. Gaan lees net 'n bietjie die Onse Vader gebed. Nie so wat ons hom geleer het op skool nie, jy weet, jy is bang. Jy mis een van die sinnetjies, dan kry jy 'n pak sla, jy weet. Soos Psalm 23 ook. Ek het 'n geweldige probleem met Psalm 23 gehad in my laerskooljare, jy weet, die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. En dan gaan ek sommer na die einde, net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. En dan het ek die hele middelste gedeelte vergeet, omdat ek gedwing was om dit te doen, nie omdat dit 'n lewenswyse geword het nie. En ons Psalm 23 of self die Onse Vader gebed, 'n lewenswyse van ons word. Dit maak nie saak in watter volgorde jy hom dan opsê nie. Solank jy begin met die Here is my herder. Wat is die kruks daarvan? Is eintlik die as, is eintlik die mees belangrikste gedeelte. Die Here is my herder. Hy het ons geskape om suksesvol te wees. God self proklameer dit in sy woord. En reg aan die begin toe hy die mens geskaap het. En jy moet onthou, ek sê dit baie, maar dit wil vir my voorkom, ja, selfs ek vergeet dit somtijds. Die Here het nie ons met 'n woord gespreek en gesê, ons was daar nie. Boef, daar is die mens nie. Hy het gesê, laat ons mense maak. En toe die Here neergedaal en het die stof van die aarde die mens uitgegraveer. Het jy al, was jy al by die see gewees en sien daar die kunstenaar wat met die see sande 'n meermin maak en 'n BMW motor en man, ek meen hulle is kunstig, nê. Nou hulle dink hulle is kunstig, maar God is die kunstenaar van alle kunstenaars toe hy jou en my geskaap het uit die sand van die aarde, nê. En hy ons lewe gegee toe hy sy asem in ons ingeblaas het. En toe proklameer en hy sê, God ons laat ons mense maak na ons beeldenis en na ons gelykenis. Nou die missing link van die archeoloog en die wetenskaplikes is eintlik hierdie teks vers 28. Dis die missing link. Daar is nie ander missing link wat ons kan soek in 'n bobbejaan of in 'n aap of in 'n een of ander iets daar voor nie. Wat nou eers gebukkend geloop het, mos daai prentjies al gesien, hè. Hande vier voet en dan kom jy 'n bietjie bo dan uiteindelik, ah, dankie Here, nou kan ek regop loop. Nee. Die missing link lê eintlik in hierdie vers. God het gesê, laat ons mense maak na ons beeldenis, na ons gelykenis. En dan gaan hy verder en laat hulle heers. Dis die eerste woord wat die Here gespreek het aangaande hierdie skepping. Hierdie mens wat na sy beeldenis en sy gelykenis gemaak is, het hy gesê, laat hy heers oor al die visse van die see, die voëls van die hemel en die vee en oor die hele aarde. Met ander woorde, alles wat hierdie aarde verteenwoordig, jou werk elke dag, jou besigheid, het Here gesê, en laat hulle heers. En dan is hier een baie interessante gedeelte, hy sê, en oor die diere wat op die aarde kruip. En wat 'n dier het Adam en Eva verlei? Die slang wat op die aarde kruip. Is nie waar nie. So Adam en Eva kon geheers het. Dis baie komies dat die Here dit hier invoeg, en al die diere wat op die aarde kruip, ne. Hy het met 'n spesifieke doel gesê, so dat ons weet, maak nie saak waar teen, maak nie saak wat se vorm Satan aanneem, jy kan heers oor hom. Jy kan oor hom heers. Woordjie heers is gaubas, en dit beteken om iets onder jou voete te plaas. Dan lees ons in die Nuwe Testament, Romeine 16 vers 20, die God van vrede, hierdie God wat gesê het, laat ons mense maak na ons beeldenis, na ons gelykenis, jy sal Satan onder jou voete verbrysel. So dit wat die heers beteken, om iets onder jou voete te plaas. En dit is iets wat ons elke dag kan uitleef. Help jy wil 2019 suksesvol afsluit. Here, as ek net hierdie jaar 2019 kan afsluit, anders as 2018. Maar 2019 se afsluiting begin al reeds vandag. En as ons nie vandag leer om suksesvol te wees nie, gaan 2019 net soos 2018 wees. En jaar in en jaar uit is dit dieselfde ou dans wat ons dans, nê? Dans met die rooi rok, die rooi. Nee, dit is nie 'n koortjie nie, nê. Plaas onder jou voete en bring dit onder jou beheer. Dit is vir die Here gesê het. Die eerste woorde wat hy aangaande ons gesê het, het gegaan oor
Nie oor Ferraris en Lamborghinis en Fortuners en al die wonderlijke dinge nie, en een huisie by die see en daai tipe ding. Hy het gepraat van heers. Heers oor hierdie dinge. Amen. En dan ook, om dit te verower, om veroveraars te wees. En een veroveraar is iets of iemand wat wen teen iemand wat steel van jou. Of iemand wat jou probeer oorweldig. Dis wat die woordkie verower beteken. Jy het een aanval, maar jy verower dit. En dan kom hy met die wapen, rusting en alles wat daarmee gepaard gaan, en daar in die tekst wat hy sê, julle is meer as oorwinnaars. Wie onthou die Griekse woord daarvan, kan ek bietjie hoor? Hipornikos. Hipornikos, meer as oorwinnaars. En God het hulle geseën. Hy het goeie woorde oor hulle uitgespreek. Eglogio is die Griekse woord. Kan nie onthou wat is die Hebreeuwse woord, maar dit maak nie saak nie. Wat beteken, hy het gepraat, hy het goeie dinge oor hulle uitgespreek. Man, luister my kind, die duivel sal jou aanval, maar ek het my krag in jou geplant om hom te oorwin. Hy het goeie dinge oor hom uitgespreek. Jy sal teenkanting kry vir jou besigheid, maar moenie vergeet nie, ek is jou God en ek gaan voor jou uit, en ek sal jouself in droogte, sal ek jou tienvoudig en honderdvoudig laat oes. Is dit nie wonderlik om een God soos hierdie te dien nie? Hy stop nie by al die probleme nie, daar is altyd te maar van die Here, as hy praat, hy het hulle gesien, hy het goeie woorde gespreek. Jy sal symptome hê van probleme, maar ek is die Here jou God, en jy is meer as 'n oorwinnaar. Dan gaan hy verder en hy sê, en God het vir hulle gesê, wees vrugbaar en vermeerder, en vul die aarde, onderwerp dit en heers, hy herhaal dit. Nou gaan hy 'n bietjie verder as net heers, ne, om te verower, hy sê, onderwerp dit en heers. Kan jy sien, hier ingeweef in hierdie tekst, is nie net die mooi van die wereld nie, dit sluit eindelijk ook die lelik in wat ons moet onderwerp. Is nie waar nie. Die Here word nie onverhoeds betrap of onbepland betrap. Hy moet nie eens een raadsvergadering beroep, hy hoef nie een noodvergadering te beroep ten opzichte van die dinge wat waarmee jy elke dag te doen kry nie. O, Michael, Gabriel, wat gaan ons nou doen, jong? Nee, hy weet lang al. Hy weet lankal, dis ons wat moet onderwerp en moet heers. Onderwerp is raudau, wat beteken om die oorhand oor iets te kry. Kan jy weer eens sien wat is ingeweef in hierdie prachtige woorde? Oeh, die Heer het gesê ek moet onderwerp. Oeh, die Heer het gesê ek moet heers. Maar as die eerste aanslag kom, o Heere, waar is u? Is jy dan nie lief vir my nie? Heere, maar ek het ons gesê, onderwerp en heers. Daar het ek ons veel gesê, daar gaan probleme wees. Ek het ons veel gesê, hier in die boek van die oorlog van die Heere, dit gaan so wees. Om te seëvier. Die Heere se begeerte is dat ons moet seëvier. Kan jy sê, amen. Oor die hele aarde, hy sluit alles in, elke jota, elke titel van ons leven word ingesluit in die woord van die Here. En dan, as ons een jota of een titel neg nie, wat hier geskrywe staan en sê, Here, ek weet nie of u wil, en dan vat ons een jota of een titel weg wat God aan ons beloof het. Ons moet versigtig wees. Verstaan jy wat ek bedoel? Ja. Nêrens in hierdie gedeeltes lees ons dat die Here gebruik die woord sal nie. Hy sê nie, jy sal heers nie. Hy sê nie, jy sal verower nie. Hy gebruik nie die woordkie sal nie. Hulle sal heers nie. Hy sê, julle sal die onderwerp en hy sê nie, julle sal dit onderwerp en heers nie. Gebruik nie die woordkie sal nie. Selfs toe die Here die man en die vrou in die tuin van Eden geplaas het, het hy nie gesê, julle sal dit bewerk en bewaak nie. Het hy gesê nie. Hy het gesê, hy het hulle daar geplaas, om dit te bewerk en te bewaak. Het hy gesê, en hulle sal dit bewerk en bewaak nie. Met ander woorde, hy het aan hulle 'n keuse gelaat. Hy het nie gesê, jy sal heers nie. Hy het gesê, laat ons mense maak en laat hulle heers.
Het jou die keuse gegee of jy gaan heers of nie. Het jou die keuse gegee of jy gaan onderwerp of nie. Laat hulle dit onderwerp en hulle sal het onder, laat hulle onderwerp en heers. Met andere woorden, dit het nou gesê, dit is duidelijk dat die Heer die mens geskape het met die krachtige vermoë om een keuse te maken. Dit is een van die wonderlikste aspekte van menswees, is om te kan kies, is om een keuse uit te oefen, en jou hele lewe gaan oor keuses. Alles. Die mense het die keuse gehad om te heers en te onderwerp, en hoe om te heers en te onderwerp. Het sy halfpad, of het sy toe driekwart? Maar die Heere se opdracht, die Heere se seën mense was, jy moet ten volle hyper nikos, tot die einde, tot alles verpletters onder jou voete. Moet hom die staande laat bly nie, laat hom op die grond lê en sit jou voete op sy kop, en kap hom af. Verbruisel hom onder jou voet, sê die woord. Hy het die keuse gehad om dit te bewerk, en om dit te werk. Die Heere het gesê, ek plaas julle in die tuin, om dit te bewerk en te bewaak. So die mense het 'n keuse gehad of hulle dit gaan doen of nie. En ook hoe hulle dit sou doen. Dit is baie duidelik wat die Here gesê het, alles wat jy noem so sal het wees. As jy sê hierdie is 'n hierdie lyk soos 'n perske, Here, ek noem dit nee, dit is nou baie stupid van my. Here, hierdie boom se vrugte, ek dink ek gaan hierdie boom 'n perskeboom noem. Hierdie ding met die kort stert en die lang slurp. Met die groot ore, ek gaan hom 'n olifant noem, Here. Jy het gesê, jy het die keus om het te doen, en hoe om dit te doen. En die aand het die Heere neergedaal op die tuin, en het met hulle gesprek gevoer, wat hulle alles in hierdie dag gedoen het. Wow, is God nie goed nie. Hy het ons geskape, naast die krachtigste wapen van agape, van liefde, is hierdie ook 'n krachtige wapen. Ek wil amper sê, hierdie is die lont van agape liefde, om 'n keuse te maak. 'N keuse. Hierdie keuse kom duidelik na vore gedurende konfrontasie wat Adam en Eva met Satan gehad het. Satan kom en hy toets hulle vermoë om die regte keuse uit te voer. Hy het geweet, God het hulle geskape met die mag, die autoriteit om 'n keuse uit te voer. Daarom het hy hulle deur mekaar gemaak. Hy het, wat is die regte woord? Excuse? Nee, nie bedrieg nie. Hy het hulle deur mekaar gemaak. Hy het hulle twyfel. Ja. Genesis 3 vers 1. Is dit ook so, praat hy met Adam en Eva, dat God gesê het, julle mag nie eet van al die bome van die tuin nie, kan jy sien? Hy beproef hulle vermoë om die regte keuse uit te oefen. Wat hy geweet, daarin lê hulle val. Nie wat God per se gesê het nie, maar wat hulle doen en reageer op grond van wat God gesê het hulle moet doen. En die mens kies, en ons weet wat hulle gekies het, ne? Toe sien die vrou, want toe Satan kom en sê, is dit so dat God gesê, julle mag jy van hierdie boom, en hulle vestig hulle fokus op hierdie boom, wat die Here gesê het, mag jy van eet nie. Toe kyk sy, en sy sien dat die boom goed was om van te eet, en dat hy 'n lus was vir die oë. Nou, daardie boom was geensins anders in sy dra van vrugte en in sy pragt en praal hoe God daai boom geskape het nie. Die enigste verskil God is, jy moenie van die boom, hy het hulle vermoë getoets om te besluit, om te reageer op sy opdrag. Ja, 'n boom wat 'n mens kan begeer om verstand te verkry, want hy het vir geleeg, ne? Die Here sê, jy is my similasie, jy is soos ek, jy is my beeldtrisse gelykenis. Nou kom jy sê, weet jy wat, nee, jy kort eindelijk iets. As jy van hierdie boom het, gaan jy net soos God wees. Maar God het klaar gesê, jy is soos ek. Kan jy sien, hoe makkelijk word ons verlei, hoe makkelijk word ons beroof. Van het wat die Here gesê het, toets altyd alles aan die fynste besonderhede ter opsig van dit wat God gesê het. En dan reageer jy daarop. En die Heere maak hulle deeglik bewus van die keuse wat hulle gemaak het. Daarop sê die Heere God aan die vrou, wat het jy nou gedoen? Wat sê jy eindelijk? Hoekom het jy hierdie keuse uitgeoefen? Kan jy sien?
Hulle het in die eerste plek die keuse uitgeoefen om te doen wat God sê hulle moet doen. Maar toe kom die verderver, toe kom die wat gekom het om te slag en te steel en verwoes, en hy wys hulle iets anders, wat amper soos die waarheid klink, miskien 'n bietjie beter as die waarheid klink, menslik gesproke. Wat het jy nou gedoen? En ons ken die verhaal, né? Selfs in die lewe van Kain sien ons daarna, dat die Here waarskynlik Kain duidelik oor die keuse wat hy gaan maak. Hy sien, hy is opgeblaas, hy kom dan met 'n dik mond aan, en hy kom, so wat ons soms ook maar in die kerk kan kom met 'n dik mond, né? Jy weet, hy dik bek lang gesig, né? Kom met 'n dik mond daar aan om te offer, can you believe it? En die Here sê, maar hier, ons gees is nie reg nie. Laat ek met hom praat, so vir die Heilige Gees ook met ons praat, want die woord van God sê, die Heilige Gees herinner ons aan alles wat ons geleer het, en hy oortuig ons van sonde, geregtigheid en oordeel. Met andere woorde, hy vertuig ons, wanneer daar iets is wat verkeerd is, wat God gesê het, jy moet nie doen nie, of wat hy gesê het, jy moet doen, geregtigheid, hoe om reg op te tree en oordeel, wat gaan met jou gebeur as jy die verkeerde besluit neem? Daarom is het so noodsaaklik dringend dat ons die stem van die Heilige Gees moet ken. In elke opsig van ons lewe. Daar die drie dinge loop hand aan hand. Dis nie een wat deurgaan nie. Sonde, Here, U het gesê ek mag nie. U het gesê ek mag. Nou het ek die keuse. Sonde, geregtigheid. Is dat wat die God ons het die keuse wat ons kan uitoefen om regte besluite te neem, om reg op te tree. En as ons dit nie doen nie, oordeel. Wat gaan gebeur as ons die verkeerde besluit neem en ook wat gaan gebeur as ons die regte besluit neem? Reg. Genesis 4 vers 7, kom die Heer en hy praat met hom, hy waarsku hom. So vir die Heilige Gees ons ook oortuig, as ons maar net na sy stem wil luister, as ons maar net tyd wil spandeer om te leer, hoe om na die stem van die Heilige Gees te luister. Hy praat deur die woord, en hy herinner ons aan wat in die woord staan. Die sonde lê en loer vir jou, Kain. Staan so by die deur en hy loer vir jou, sy begeerte is na jou, maar jy moet daaroor heers. Wat sê die Here eintlik? Jy moet die regte besluit neem. Daar's een maklike manier om die aanval van Satan totaal en al uit te wis. Neem net die regte besluit. Amen. Goed. Afgesien van God se waarskuwing, maak Kain sy keuse. En ons weet wat hy gedoen het, né? God waarsku hom. Ons is elke sonnig in die kerk. Ons luister na series en kyk DVD's en ons lees die Bybel en al hierdie type dinge, né? En ons weet wat sê die Here, ons weet wat sê die Here, moet ons nou weet wat sê die Here wat ons nie moet doen nie. En afgesien van God se waarskuwing, maak Kain nog steeds die verkeerde besluit. En kyk wat sê die Here toe vir hom. En God sê vir hom: "Wat het jy nou gedoen?" Kan jy sien dieselfde woorde wat hy aan hom en Eva gevra het, né? Wat het jy nou gedoen? En hy gaan verder. Ag, en die keuse wat Kain geneem het, het sy totale toekoms, sy destiny bepaal. Daarom sal jy vervloek wees, ver van die grond wat sy mond oopgemaak het, om die bloed van jou broer uit jou hand te ontvang. En, as jy die grond bewerk, sal dit sy vermoë aan jou nie meer gee nie. Een verkeerde besluit, maar God het hom baie duidelik gewaarsku. Ek is dankbaar vandag vir die genade van God in Christus Jesus. Kan jy sê amen daarop? Ja. Daardie genade van God en liefde in Christus Jesus, wat vir ons die volledige prys betaal het. Ek dank die Here daarvoor. Ons maak baie foute, maar die Here blameer ons nie, maar weet jy wat baie keer, afgesien van die feit die Here ons blameer nie, betaal ons baie lank die prys vir die foute wat ons maak. Praat bietjie met mense om jou, wat foute in hulle lewe gemaak het, wat gedoen het wat die Here gesê het, hy moenie doen nie, en hulle weet is verkeerd, maar hulle ingaan, hulle betaal die prys. Is nie waar nie? En as ek vanaand mense kan vra om te getuig ten opsigte daarvan, gaan die baie hier. Reg. En dan kom ons by die vraag, Here, dit alles wat ons nou gehoor en gesien het, wat wil u hê, moet ek doen? Reg, die Here se antwoord hierop, is Deuteronomium 30 vers 15. Kyk, ek het jou vandag voorgehou,
En broeders en sisters, kom ons begin elke dag met hierdie tekst. Deuteronomium 30 vers 15. Kyk. Weet jy hierdie kyk, jy onthou moet wat teken daar kyk, dis 'n emosionele uitroep van God, né? Dis nie kyk. Ek het jou iets voorgaan, hy sê: "Wow! Ek het jou gewaarsku, ek het vir jou gewys. Het jy dit gelees? Het jy dit gehoor? Het jy na my stem geluister? Ek het jou vandag voorgehou vir hierdie dag. Gee ons vandag ons daaglikse brood. Die lewe, keuse 1, en die geluk. Keuse 2, die dood en die ongeluk." Broeders, dit is ons weet. Kom ons wees nou maar eerlik met mekaar vanaand. Almal van ons kan praat van dinge in jou lewe wat jy rooi ligte gesien het, maar jy deurgejaag. Hier kom hier, hy's opgewonde. As hy elke oggend as jy wakker word, laat hierdie teks aan jou gedagtes refrein, laat hierdie teks jou gedagte 'n echo wees. Kyk, wow! Ek is opgewonde oor jou vandag. Ek is opgewonde om vanaand met jou te sit en te sê, wat het jy alles gedoen? Praat met my, sê die Here, laat jou weg aan die Here oor, vertrou op hom. Sê, wow, ek het jou vandag voorgehou, die lewe en die geluk. Maar ek het jou ook gewaarsku, die dood en die ongeluk. En God is opgewonde daar, want hy het ons die vermoë gegee om regte besluite te neem. Ons moet kies, sê die Here. Ons moet kies. Reg. Dit noem 13 vers 14. Maar baie na by jou is die woord daubaar, die antwoord. Staan dat eintlik. Baie na by jou is die antwoord, die keuse wat jy moet neem. Hy gaan verder en hy sê, dit is aan jou mond. Dit is in jou hart om dit te doen. Nou wil ek weer teruggaan na daardie reeks wat ons gedoen het so enkele maande of jare gelede van bo alle dinge bewaar jou hart. Vul jou hart met die geregtigheid van die Here. Wat beteken die geregtigheid van die Here? Vul jou hart met hoe om dinge reg te doen. Dis klaar daar. Hy sê naby jou. Naby my is wat, Here? Die geluk en die lewe. Wow, sê die Here, naby jou is dit. Dis aan jou mond. Dis die woord om antwoorde te, dis die antwoord wat ek al reeds vir jou gegee het. In jou mond, in jou hart, om dit te doen. Naby jou. Hoor bietjie wat beteken hierdie woord. Dis daardie woordjie karobei, wat beteken, hoe gaan jy dit aanpak? Hierdie antwoord, hierdie daalbaar, hierdie woord, hoe gaan jy dit aanpak? Hoe gaan jy dit verwerk? Hoe gaan jy dit buig of verbuig, of gaan jy reguit loop daarmee? Wat gaan jy hiermee doen, is wat die Here daar sê. Kyk, wow, ek het jou voorgehou. In hierdie dag, die lewe en die geluk, die voorspoed en die heerlikheid, en ek het jou ook gewaarsku, sê die Here, en hy sê, dat jy moet 'n oordeel gee, sê, en ook die dood en die doderyk nie. Nee, hy sê, en ek het jou gewaarsku, ook wat verkeerd is. Of man, God is goed, man. God is goed. En dan gaan hy sê, maar naby jou, is die woord, die antwoord, in jou hart, dis in jou mond, om dit te doen. Hoe gaan jy dit aanpak? Wat gaan jy doen? Wat is jou stand? Kan jy sien hoe belangrik is om hierdie tekst, hierdie aanbieding van vanaand, ons daaglikse lewe te maak. Elke dag, wat ons doen. En as ons vandag suksesvol was, gaan ons môre ook suksesvol wees. En dan gaan ons in die einde van die maand en in die einde van die jaar kom en sê, wow, Here, sjoe, wat het jy gedoen, my kind? Here, ek het hierdie dinge olifant genoem. Want in my hart en in my mond is dit. Jy sê, met ander woord, die Here praat hier van jou begeertes. Hy sê, laat jou begeertes in God bekend word. Die Here is naby, sê hy, hy is hier, hy is saam met jou. Ek meen, as jy jou van, is nou nie blommetjies hierdie nie, ek weet nie wat dit is nie, sulke kringetjies en goeters. As dit blommetjies was, ook om nie gedra het nie, maar, jy weet, as ek nou hou van hierdie hem, gaan die Here vir sê, nee, want jy moet nou vanaand gaan, ek sê, jy moet met safari pak en 'n kortbroek en gras op 'n skoene gaan. Gemaak op 'n spot of jou. Verstaan nie wat ek bedoel, as ek nou een winkel toe gaan, o, Here, wat wil jy met ek koop? Maak jy saakie koop. Solank het net my verheerlik, sê die Here.
Verstaan jy wat ek probeer sê? O, Here, wat een kar wil jy moet koop? Die Here gaan jy sê, moet een ou geroeste Anglia koop nie. Hy sê, koop wat jy wil koop, maar wees net versigtig, ook die waarsku. Sorg dat jy hom kan bekostig. Amen. Verstaan jy hoe God met ons werk? In jou mond, in jou hart is dit. Die Here put vreugde daaruit, as ons iets vir ons kan koop, of iets in ons besit kan neem, waarvan ons hou. Ek meen, Salomo, ons lees dit baie duidelik, God het om al die wysheid gegee, en weet jy wat ek wil vanaf, God het ons ook al die wysheid gegee, hoor. Ons het die wysheid, nie in onsself nie, maar die, die gees van God, die Heilige Gees. Groot is hy wat in jou is. Salomo het het nie in hom ingehaad nie. Amen. Ons het God binnen in ons. Amen. En die woord kom en sê, toe Salomo alles gedoen het, wat hy in sy hart voorgeneem het om te doen, toe daal die gees van God neer. En die heerlijkheid en teenwoordigheid van God was so erg, so wonderbaarlik, dat die priesters nie op hulle voete kon bly staan om die offers te bring nie. Sjo, is God nie goed nie. Begin jou dag met hierdie teks, Deuteronomium 30. Kyk, kyk sê die Here, ek hou aan jou voor die lewe, die voorspoed vir hierdie dag. En dan vers 19. Kies dan die lewe, dat jy kan lewe. God gaan het nie vir jou kies nie. Hy gaan het nie vir jou kies nie. Kies dan die lewe, dat jy kan lewe. Jy en jou nageslag, jou keuse beïnvloed jou kinders, jou kinderse kinders, jou kinderse kinderse kinders, jou kinderse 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 kinders. Want 300 jaar na David oorlede is, het die Here gesê, terwille van my kneg David sal ek nog steeds sien. Tot 300 jaar na David oorlede is, lees ons het nog steeds in die woord van God. Dis God. Dis die God van hierdie Bybel. Dis die God wat ons die vermoë gegee het om 'n keuse uit te oefen. En Salomo roem daarin in die boek Prediker. Hy roem van al die dinge wat hy gedoen het. En God was verheug oor al die dinge. Hy het dinge gedoen wat die wonders van die wêreld onder 'n skaduwee plaas. Salomo was die persoon gewees wat water van onder af tot bo op 'n berg kon voer sonder 'n masjien, sonder 'n motor. Hy het dit gedoen. Sy kennis het nog gehelp om doen met gravitasie, het hy hom gelei van onder 'n berg tot bo op die berg. Om sy landerye, sy wingerde en sy oeste daar te kry. Hy het damme gebou, sê die woord van die Here. Hy het wingerde, hy het stede gebou, sê die woord van die Here. En hy roem daar en hy sê, ek het al hierdie dinge gedoen, maar te vergeefs, alles te vergeefs, nê. En dan sien ons mos in die einde hoekom het te vergeefs was. Reg. Lewe is daai woordjie gawe. En dit dui op 'n lewende, 'n bruisende, vloeiende stroom vars water wat alles om dit verkoop en laat leef. Alles wat die, hy sê, ek dink is Johannes 7 vers 38 as ek dit nie mis het nie. Jy kan maar gaan kyk, maar as jy verkeerd moet jy nou nie vir my 'n WhatsApp of even, jy was verkeerd Theo Burger nie. Ek dink is Johannes 7 vers 38. Daar staan daar strome van lewende water sal uit jou binneste vloei. Hier kom en hy sê, hierdie woordjie lewe, dit dui op 'n lewende, bruisende, vloeiende stroom vars water wat alles om dit verkoop en laat leef. Met ander woorde, oral waar hierdie stroom gaan, is daar lewe om. As jy in 'n vliegtuig ry, dan sien jy die barre Karoo daar lê, nê. Jy sien nie is 'n skaap nie, want die skaap soek onder die graspolle skaduwee. Maar dan kom jy nader hy 'n stroom lewende water, 'n vars rivier in die berge, dan sien jy die ringe van die spulpunte. Honderde, honderde, honderde van hulle. Is dit nie waar nie? Jy sien dakke van huise, nê? Jy sien paaie, jy sien beweging van voertuie. Dan kom jy skielik as jy weer in 'n droogte wat daar niks is nie. Niks is nie. Hier kom en hy sê, kies die lewe, want waar jy is, is 'n stroom van lewende water en alles om jou sal vrug dra en alles om jou sal geseend wees. Geloofsmappe uit Deuteronomium 29.
Alles waarin jou handen slaan, sal geseen wees. Die woord wil sê, ek het jou magtig geslaan, sy bure trap, en door alle kracht van weer, en niks sal vir jou onmoontlik wees. Strome sal bruisend, vloeiend stroom, en alles om jou verkoek en laat leef. Ja, daar is levende water, en jy weet hoe lyk 'n rivier, nee, jy weet hoe die spulpunte en die groente en al die type dinge, as jy net water het, wat is die smagting vandag in Suid-Afrika? Water. Die winkels het nog kos, maar die plase droog uit, hoekom? Daar is nie water, en hulle wonder ons om te Here, hoekom is daar 'n woestyn, 'n droogte in my lewe? Daar is nie water nie, sê die Here, want jy die verkeerde keuses uitgeoefen. Dis wat hy teks implisiet sê, lees het weer, hy sê, kies dan die lewe, dat jy kan lewe, jy en jou nageslag. Ek glo in die woord van God, so wat hy hier staan. Hy sê die hele skrif is deur God ingegee, nuttig tot lering, onderwysing, weerlegging en alle geregtigheid, sodat jy in alles voorspoedig kan wees. Daar is het lewende water. Maar ons ken ook in Suid-Afrika die teenstelling. Is ook water, selfde komponent, maar iewers het hier die water besoedel geraak. Kain, wat het jy nou gedoen? Eva, wat het jy gedoen? Waar is julle? Vra die Here vir Adam en Eva. Wie het aan julle bekend gemaak? Vra die Here. En dis ons keuse. Of daarie, of daarie. En daarie strome van lewende water in Johannes 7. Het iemand gekyk, is dit Johannes 7? Kan iemand het my kyk in die Bybel gou? Ja, het ek reg gesê? Wow, ja, sê allemaal wow. Ja, dankie, dankie. Amen. Hoekom ek so sê, ek quoteer baie keer die skrifte verkeerd. Ek het die skrif reg, maar nie die plek reg nie, nee. Maar maak ook die saakie, solank die skrif reg is. Amen. Ja, eindelijk maak het nou nie sin wat ek nou gesê het, maar anyway, jy weet wat sê. Ek dink ek moet gauw een breik vat. Goed. Maar, jy weet, hy sê, dit het die Here gesê, aangaande die Heilige Gees wat in ons sal wees. Broeders, ons kan nie sonder die Heilige Gees nie. Die Heilige Gees wat jou lei, die herder, Jesus Christus, is die herder in ons lewe. Die groter is hy wat in jou is, is die Heilige Geeskrag. Daar die stem van die Heilige Gees, daar die oortuiging van die Heilige Gees om dinge te doen, sodat God die wonderwerk kan doen, omdat ons iets gedoen het. Kies dan die lewe dat jy kan lewe, jy en jou nageslag. Ja, wie is hier, is hier iemand wat een pa en een kind hier is, kan nie die hand opsteek, of een ma en een kind, nee, die kind moet ook hier wees. Ja, daar is hy prijska. Ja, Elfrieda, wat jy vandag besluit, het die effect op haar. Hoeveel kinderkies het jy nou, 2 of 1? 2. En op nageslag, en op hulle se kinderkies se kinderkies. Want as sy enig ouma is, gaan dit wat jy besluit vandag, ook op hulle, dit is wat hier die woord sê, glo jy dit? Dit is wat die woord sê. En ek glo in die woord. Ek glo, maar die kinders moet dit ook glo, jy moet dit ook glo, ne? Amen. Kies, bykaar, beteken, om iets by te voeg, om iets aan te las, iets wat daar is, maar om by te voeg. God het jou iets gegee, hy het jou die vermoë gegee, hy het jou die wil gegee, hy het jou geloof gegee, hy het jou die kracht, die vitaliteit gegee, en omdat hy het gegee het, en ek doen reg, kies, beteken, ek voeg iets by, en dan pas het vir my so by daar, wat die woord van hier sê, en alles, soek eerst die koninkryk van God, en al die dinge sal vir jou bygevoeg word. Wow! Is die woord nie prachtig in mekaar in nie, ne? Bygevoeg word, om iets by te voeg, om iets aan te stel oor jou lewe. Weet, en dan baie christene is soos 'n voelkie in 'n hok. Ek het sulke voelkies gehad, ek het nou voelkies gekoop, een of ander tyd met 'n prachtige hok, het my amper 'n fortuin gekos, maar, want die voelkies het my mooi gesing daar in die dierewinkel. Toe kan wel, hier, hoor hierdie voelkie wat sing, en ek nou graag dit op my stoep wil het, ek nou daar by stoep bezig om te werk, ne. En so 3 weke later toe, kom ek achter, ek die verkeerde voelkie gekoop,
ek die volk geskoop wat nie sing nie. Maar anyway, wat ek eintlik wil sê is dat daardie volkies kon net eet as ek vir hulle kos gegee het, want was in 'n hok. En broers, ons bevind onsself soms in 'n hok waar ons nie heers nie, waar ons nie onderwerp nie, want ons is onderworpe, waar ons buite die wil van God is. En ek wonder as Here, hoekom? Waarom is U nie meer daar nie? Kom uit daai hok uit, man. Kom uit daai hok uit. Stel iets aan, sê die Here, stel my aan in die lewe. As jy Deuteronomium 28 vers 1 begin so. As jy, en nie weer eens, is hierdie, as jy die Hebreëse konteks, beskrywings van die taal, die samenvoeging van hierdie geweldige, krachtige Hebreëse woorde, dan dui dit ook vir jou die emosie aan. Die Hebreëse taal het nie uitroeptekens of vraagtekens of wat ons het in ons taal nie. Hy het nie punte of kommas nie. Die Hebreëse taal, die woord en die verbuiging en die samenvoeging van die woorde bepaal die emosie waarmee dit gesê word. En hierdie emosie is presies, hy sê, as julle goed luister, is die emosie van uitnodiging, van opgewondenheid. As julle goed luister na die stem van die Here, om sorgvuldig te hou al sy gebooie wat ek jou vandag beveel, dan sal die Here jou God jou die hoogste stel bo al die nasies van die aarde. Jo, praise God. Dan vers 15. Maar as julle, die samenvoeging hiervan is 'n samenvoeging wat hy op 'n verbasing. Die Here sê, as julle, sê die Here, luister na my woorde, dan hierdie, maar as julle nie, ken die uitdrukking van verbasing, ne? Maar as julle nie, sê die Here, luister na die stem van die Here jou God nie. En nou moet ons ons over die vraag afvra, is dit werklik so moeilik om 'n keuse te maak? Ek dink nie so nie. Spandeer eerder net 'n half uur langer of 'n uur langer om 'n keuse te maak. Moet iemand jou in 'n keuse indruk. Jy weet, as jy nou regtig gaan kyk in die konteks daarvan Genesis 3, waar Satan met Adam en Eva, hy het hulle eintlik in 'n blik gedruk daar. Hy het hulle na die boom toe gevat. Of hy het gewag tot hulle naby die boom is. Hier het hulle lekker perskes gepluk en dalk was daar 'n vye gewees en mekaar gevoer met die perskes in die vye en drywe in mekaar se mond ingedruk en die en maar 'n ander boom was hier agter hulle, né? Want ek meen God het ons gesê moenie daai boom nie. Moenie kyk na daai boom hier, sê die Here. En Satan het die geleentheid uitgebuit. Hy het hulle arms gevat en sê hoor ek wil moet julle kom ons stap hier deur die wildtuin. Ag nee, deur die wildtuin nie, deur die diere deur die tuin van Eden. Ek wil hierdie iets anders gaan wys nie. Nee, hulle was daar, hulle staan naby. Dan is dit werklik moeilik om die regte besluit te neem. As jy nou terugdink aan die kere in jou lewe wat jy verkeerde besluit geneem het, was dit werklik moeilik om die regte besluit te neem? Reg. Dan kan ek maar net sê, ai tog. Ai tog, en ek sê dit vir myself, ai tog. En is die woord wat die Here vanaand vir ons gee.